Goeiemôre. Vanoggend se tema is die nuwe koning. Micha 5 vers 1 tot 5. Die intriges van die koningshuise boei die hele wêreld. Jy onthou seker nog die bohaai toe prins Albert destyds met ons mooie Charlene getroud is. Ons het ons vergaap aan die koninklike pragt en praal en natuurlik al die skandes waaroor daar in die wandelgange gefluister is. Die koningshuis van Brittanje is natuurlik ook gedurig in die nuus en kort moet ouma Elisabeth net vure doodslaan vir haar kinders en kleinkinders geskandes. Harry en Meghan is gedurig op koerante se voorblaaie. Inderdaad, gaan dit nou relatief goed in die koningshuis as jy die streke van sommige van Brittanje se vorige konings in ag neem. Vat nou maar ou Henry die 8ste en hoe hy op 'n streep van sy vrouens ontslaag geraak het, elke keer as sy hormone hom pla en 'n nuwe jong bokkie verbyloop. In die Bybelse tye het dit nog erger gegaan, sommer veel erger. Daar is dik boeke geskryf oor die konings van Israel en die enkele goeie konings kan jy op jou vingers van jou een hand tel. Selfs die goeie konings het geraamtes en hullikas gehad. Vat nou maar vir Dawid, die geliefde koning wat liedere geskryf het, wat duisende jare later steeds gesing word. Hy was 'n man wat die Here intens liefgehad het. Maar sy geraamtes is walglik. Hy pleeg oorspel, hy laat die vrou wat hom so bekoor, se man vermoor. Hy het geen beheer oor sy kinders nie. Oor mannes is Agab en sy goddelose vrou Isebel praat ons nie eers nie. Keer op keer lees ons in die kronieke van die konings. Die koning het gedoen wat verkeerd is in die oë van God. Israelse konings was deur die bank vir die volk 'n reuse teleurstelling. In Psalm 72 word die ideale koning beskryf, maar hiervan het net mooi niks gekom nie. En nou kom Micha met 'n aankondiging wat soos 'n vars briesie oor jou waai. Soos heerlike soet yskoue water in die hitte van die dor woestyn. Hy vertel van hierdie koning wat nie korrup is soos al die ander nie. Elkeen wat lees wat Micha geskryf het, gaan regop sit en lees dit weer. Is dit ooit moontlik? Hierdie nuwe koning waarvan Micha skryf, sal beslis nie teleurstel nie. Hy voldoen aan al die vereistes wat God stel aan 'n koning, en hy lê boonop in die koningslyn van die geliefde koning Dawid. Maar sy koningskap se wortels lê eintlik baie verder terug as Dawid. Dit strek tot in die gryse verlede. So lees ons in Micha 5 vers 1. Tog kom hierdie koning uit 'n baie klein en onbelangrike ou dorpie, Bethlehem Ephrata. As jy daarvandaan kom, beteken dit dat jy maar 'n baie nederige agtergrond het. Dawid kom ook daarvandaan. Hy was die jongste van Isaï se seuns en die laaste een wat oorweeg sou word vir enige moontlike koningskap. Hy was 'n blote skaapwagtertjie, 'n kind van die veld, wat baie nagte onder die sterre moes deurbring en op die harde grond slaap. Tog was hy die een wat Israel verenig het en uitgebou het tot 'n groot en magtige nasie. Maar dit is hoe die Here werk. Hy doen dinge op die mees onwaarskynlike en onverwagse maniere. Klein en onbenullige mensies word groot en belangrik in die hande van die meester pottebakker. Maar Dawid was nie die een waaroor Micha geskryf het nie.
Die koning van alle konings is egter in dieselfde klein dorpie Bethlehem gebore, in 'n nederige stal van alle plekke. Sy nederige lewe was relatief van korte duur, 'n skamele 33 jaar. En toe word hy gekruisig, aan 'n vloedgoud vasgespijker. Sy lewe was gekenmerk deur vrede en liefde en nederigheid. Hy het altyd die beste gesoek vir die mense wat hom gevolg het. Hy het hulle siekes genees, vir hulle kos gegee en hulle geleer. Maar toe kom die kruisiging en sy hemelvaart, en nou wag ons in groot afwagting vir die dag wanneer hy terugkeer. Mika sê dat dit net 'n kort rukkie sal wees, solank as wat dit 'n vrou neem om 'n kind in die wêreld te bring. Hoe lank is daai kort rukkie? Niemand weet nie, nie eers die engele nie. Ons kan dit ook nie letterlik opneem dat dit 9 maande sou duur nie. Dis profetiese perspektief, wat bloot beteken dat daardie dag onverwags gaan wees, net soos wat 'n normale geboorte onverwags is. Al die tekens is wel daar dat dit binnekort moet gebeur, maar dit bly steeds 'n groot verrassing. Diegene wat uitwerk dat die wederkoms op 'n sekere dag gaan plaasvind, mislei mense. Die tekens is al reeds baie duidelik daar, dat Jesus se wederkoms enige oomblik kan plaasvind. Dit kan selfs vandag of môre kom, maar dit kan ook nog jare duur. Die groot ding is dat ons gereed moet wees, soos wat die man van die swanger vrou gereed moet sit vir die oomblik wanneer die geboortepyne begin. O, watter wonderlike vooruitsig is daar nie. Met Jesus se wederkoms gaan absoluut alles verander. Sien jy ook uit daarna? Is jy gereed om Jesus te ontmoet? Kom ons bid. Here, ek sien uit met groot verwagting na die wonderlike dag van u wederkoms. Amen. Ek hoop jy sien so uit na die wederkoms soos ek.